Dis cast, bro. Strooi moet ingooi. Just let it drop and sleep at the bottom. Ethan, how are you? Good, man. You're growing, eh? Taller and skinnier. I haven't seen you in a while. Oh no. On 'n livie, so slim sou hom gaan graft. Verseker beker. Ja, dit is ander Siemens. So by die lyn is ook, hy chill op die bodem. Die vis gaan nou met my swem. Gaan later intro maak, né? Wanneer kom hy sien ons aan pis of hy. Hy wil nie in ons video wees nie. We land daai proppie. Is hy laat aan nie? On. That's a bigging. Up. Keep it. Oh, bigging. 'n meel op die swem. Ja. Ja. So, swimsie. Jy net hier. Nee, bring hom net nader. Wat sê jy, meel? Ja. Wat 'n mooi visie. Mooi man. Neem gou vir jou foto. Wit, spierwit. Ja. Sy man. Hoekom het ek jou gesê slim som gaan werk, né? Jy hom op die bodem gaan neem of gevat of hè? Wat hom gevat? Op die bodem. Dankie. Ek kan nog 'n portret een vat vir jou. Okay. Mooi man. Weigh it? Ja, 1.8. Hey? Ek moet eers 'n vis vang. Die een gaan vir my video. Ja, ek het al lank, ek het al oor die 1000 subscribers. Ek's the fishing effect. Net geweet nie. Goed vir die battery uitdag. Waar jy begin maar klein touwtjies, 'n bietjie moeilik om dit te doen. Sal ek lekker damme daai kant nie. Nee, want daar's 'n mini dam wat right was. Maar hy's vol gielnet. Ek het eendag 5 gielnet uitgehaal myself, dis dan omtrent nog 3 en ek gesien het. Dis nie lekker nie. Ja. Not good. Klink erger as die ander. Ja, net kyk as jy daar nou op die hoek kom. Dis dan koring. Told you. Hy's baie maar. Mooi vis, Emila. Dankie. So klein. Yes, of wat het jy hom gevang? Hier is klein. Ons kyk of hulle die slim swem sal eet daai klein mannetjies. Kyk net wat vis. Ja. Swap dit maar, dan kan jy daai kant gooi. Ja, So fyn. ek is fyn net hier. Dit is met myne. GoPro is af. Regtig. Kyk hier. Ag,
Nee. Ek doen dit al vir 'n rukkie. Maar gaan nou as dit dan kan ek daarom ook 'n video maak. Hoe vet is hierdie ding? Hey, ek het weer 'n groen monster gevang. Eindelijk. Ek kan kak hy swart goed. Soms af mekaar voor jou hoeken. Swart goed. Okay, slim. Let's show them how it's done, bro. Oh, missed it. Al klaar. Ja. Nog nooit 'n zebra gesien nie. Check. Gaan omlig en dan gaan ons al 'n ordentlike spot oor groep is. Waar? That's how you do it, Slim Son. Doof. Thanks for coming, China. 200-gram giant. No. Bigger than the other one you bought. You haven't bought any other one. Well, you did get another one. Right. But the GoPro was not on. But I'll catch 100 like this. Oh, Must have already. yeah. Another one. Another one. Hey, 3-0. Quick. I love a Slim Son, huh? They can't resist it. Welcome to the land of giants. Yeah, the color plug. Oh, yeah. Oh, how's that screamer? Yes, he's outside my PB. He's outside. Oh, on. Oh, shit. Oh, my wind. Oh. Meneer. Engine. Via, meneer. Nee, wat? Hierin. Ek sê nou, hierin gaan my spoel, meneer. Jo. Ah, did it again! Here we go. Ja, hierin. Ja. Mooi, hè? Ek gaan moving. Yes. Gorgeous fish, look at that.